Jy sien, as ek sny dan, dis my heel te my ander ding. Voel ek is in beheer van die ding waar, hey, as we nou sny, Is 'n vleeswond. Jy het gezoom. Is ek een creep al op Facebook gebruik? Ek denk die helft van die fokkers verstaan het oor sien.